Goedemiddag, welkom hier bij Farm Space. Ek kuier in Potchefstroom vandag en ek is hier bij George Gibbons en ek is om by sy kantoor ingeval. So ons is nie op die plaas waar ons by hom kuier nie, maar hy is 'n kranige Brangus stoetboer en ons gaan bietjie met hom hoor sy gevoel oor die opkomende nasionale veiling, hoe hy daar voel en dan ook maar bietjie hoe hy dink oor die Brangus en waarom dit sy keuse van dier is. Kom luister saam. George, goeiemôre, hoe gaan dit? Ek ben baie goed man, die Noordwes en is winter, maar dit gaan goed. En lekker om te hoor, want George, jy is nou Brangus teeler, maar in Noordwes is dit nie vreselik bekend vir Brangus wêreld nie. Wat is die rede dat dit jou keuse van dier was om stoet te gaan met die Brangus? Ag man, weet jy, ons het baie goeie berigte gehad gekry van die Brangus destyds ons begin het met die Brangus teelery daar so en ons het regtig vertroue in die ras ontwikkel as gevolg van wat ons gehoor het en dan ook toe ons nou uiteindelik met die ras begin te boer het. En ek weet nie of dit heeltemal so waar is dat die Brangus se voetspoor in die Noordwes nog so klein is nie. Hoor, hier is nou baie ouens wat boer is 'n baie gewilde ras en verstaanbare redes, weet in ons omgewing. Met ons het maar verskillende klimaatstreke in die Noordwes provinsie, maar in ons omgeving en in ons area is het 'n beesteras wat baie goed vaar. Het is baie aanpasbaar, jy weet, in die omstandighede is net vir ons so, dat hy floreer. En vir daai rede het die beestgetalle geweldig uitgebrei hier, en hier is 'n groot aantal diere hier, en ek dink van die klaps wat ons van die Brangus genootskap het, is hier nou eintlik een van die groter klaps. Ons brei baie sterk uit daar en ons dit gaan goed met ons in Noordwes provinsie. Okay. As mens kyk na die Brangus in geheel, na die nasionale veiling toe, dit vind in die Oos-Transvaal plaas, want ons weet die man het baie lief is vir die dier, hy baie goed doen daarso. Wat is jou verwagtinge van die nasionale veiling hierdie jaar? Weet jy man, dis die 14 jaar in 'n ry wat ek nou na die nasionale veiling toe gaan. En die nasionale veiling vir die Brangus genootskap is 'n baie belangrike plek om na toe te gaan. Daar's baie die rasstandaard word eintlik neergelê daar en ons daar's groot sinergie daar en eintlik 'n uniformity of destiny. Jy weet ons dis waar ons eintlik maar die maatstawwe neerlê oor waar ons gaan met die ras. Nou hierdie jaar is sien ek regtig uit na die geleentheid daar. Alhoewel daar gaan baie baie goeie diere gaan so toe. Ek het al van die video's en goed gesien wat die ouens voorberei het en daar is baie baie goeie diere wat so toe gaan daar. En dit is 'n goeie jaar ook vir dit. So my verwagting is regtig hoog. Ek dink ons gaan 'n baie baie goeie geleentheid daar hê. Dan as ek so as mense kyk, ek sê altyd vir ouens as hulle my vra waar moet ek 'n trekker koop of 'n stroper, dan sê ek vir hulle nee, dit gaan nie oor wat sê jy net gaan oor waar jy die beste diens gaan kry. En ek dink baie keer met die genootskap gaan ook sê ja, die dier kan goed wees, maar op een of ander dag het jy nodig dat mense leiding van jou genootskap het. Iemand mense wat regtig omgee, ouens soos John en Rafferty en Joan, kry julle wat julle doen, ek voel altyd uit 'n ongelooflike kennis, maar dink jy hulle is dit een van die redes hoekom jy pad stap met die Brangus? Absoluut. Ek dink van al die genootskappe wat ek daarmee te doen gehad het of genoeg mee gekry het, is die Brangus definitief 'n baie professioneel georiënteerde genootskap. Daar's 'n goeie strukture is in plek. Jy weet, die raad wat leiding gee is ingestel op die bees en op die ontwikkeling van die ras. En dan het ons natuurlik ons rasdirekteur is ook 'n ervare en 'n kundige persoon wat al diep spore in beesteelery oor die algemeen in Suid-Afrika getrap het. Daar's so ons voel op die oomblik ons 'n goeie plek en ek dink ons is op die regte pad en ons vir enige voornemende teeler en ook vir die bestaande teelers is die genootskap tans 'n goeie tuiste en dit gaan goed met die genootskap. Jos, baie dankie vir jou tyd en weet jy, julle mense is altyd besig en baie belangrike dinge om te doen en ons waardeer julle tyd so in die middel van die week. Ja, baie dankie man, ek hoop ons sien jou Harry Smith dat jy ook iets wys raak daar. Baie dankie. Kyk, goed mense, uit hulle dit al die pad hierso van Potchefstroom. Die veiling, 12de Brangus Nasionale Veiling, die 12de, maar ons sal van die 10de lewendag al begin uitsaai as ons na die vroulike diere kyk. Die 11de kyk ons na die bulle en dan die 12de groot veiling. Daar gaan nog baie meer inligting kom en nog baie meer video's. Moenie hierdie een misloop nie. Tot 'n volgende keer. Totsiens.